Schusssieben van de Vanderkloof Dam. Die datum vandaag op? 10 april, en dat 23. En prachtige weer, want we gaan nu bewegen. Ja, we. Vandaag beginnen jullie op de trap van ons. We kijken hoe veel van jullie dam kan ons gaan exploren. Vanderkloof Bootklap, baie nice mense. Daar ons het met daai vlotbaas gisteraand laat aangekom. Vol mense, kinders en hulle het bietjie gaan vis vang of probeer, maar dit het net nie reg gekry nie. Toe hulle daarna by ons kom parkeer. Beweeg nou uit die hawe uit. Gaan daar na die sonnetjie se kant toe. Dis waar die eerste hoofdam se uitgang is, waar die rivier inkom. Kom die sonnetjie nou net weer. Lekker man, lekker. Daar kom so net die hoofdam. Die wallis. Yes, daar is ons energie. Dan te ry. En daar is die bootklap achter ons. Doof in die dorpie. Hallo Kruksertjie. Man, dis ouwe krabbel vir gesel. Hallo Kruksertjie. Lekker. Nee jong, ons moet dit nie gokkakie tot nou rij te staan. Dit is daar so leid. Nou, dit is die lied of wat in die hawe is. Maar ons is prachtig, ons is van zijn weer. We nou maak ons een koffiekie zo. Eerste koffie op die trip. Op die trip wat ons vaart. Daar ligt die bal. Dorpie van Vanderkloof. Sorry. Amper gooi ek jou om. Ek concentreer juist dat ek jou nie met koffie moet gooi. Nou ja, ons is nou dier die groot eiland. Nog nie altmaal dier om nie, maar ons is op pad terug na die rivier toe. Die stronke te loop. Baie mooie berge hierso. Ons het wild gesien op 'n kamp. Teen die kant is 'n lyndraad en ons het gensbokke gesien daar. En wat sê jy, vroukie? Ek sê, dit is baie lekker. Mooi. Spuitlik dier die groot buisin. Dit lekker wind af. Ons kruis tot so 9 km per uur. Laat jy dink. 5:14. Nou 5:14 die oggend. Ons is dier die hele groot buisin. En ons kampplek is ander kant daar eiland voor ons.
Maar ons het besluit ons gaan die rivier Strommel volg. Ons is nou vroeg, son is mooi. Dan gaan ons die Hondeblaaf rivier, het so 9 kilo waar die rivier uit gaan. Want ons kan uitvaart gedaan tussen die berge. So dan gaan ons dit doen en dan gaan ons het kampplek soek het terug is. Weer die hoofrivier is. Nou ja, ons is nou in die Hondeblaaf rivier, as ek die benaming reg het. Dit is een hele paar kilo's in hom nou al uit. En ja, dit is asemrovend mooi so. Lyk my hier binnen is een groot kosmaker in die gang hoor. Eier word gebak. En ek sien daar is Biltong patties of een of ander lekker goed daar. Dan so 11:30, voelt er baie mooi. En ja, die pense raak nou honger, jong. Ja, dit is die scenery wat ons heel tyd begroet. Ja. Die boekie loop soos 'n droom. Die kan hier die kraag al vol. Wat toch een beetje concentratie om die stier te doen. Ja, dat ons nu met klip water van op het klip val in die berg. Kilo's wat ons kan uitrij op hom. So ons sal dit probeer doen en terugkom.